Here, ons staan aan die begin van 'n nuwe week. November maand is vol dinge. Dit gooi ons rond, ons is moeg vir die jaar. Ons wil hê die jaar moet eindig. Wil U ons help deur asseblief deur die res van die jaar, deur die begin van hierdie week, Here, waar nuwe uitdagings dalk vir ons pad lê, sal U ons lei en leer deur hierdie week. Amen. Die vrugte wat ek dra, mirre, die geur van geloof deur pyn. Mirre is 'n gedroogde sap. Dit is 'n duur olie wat van die mirreboom bekom is deur die bas te sny. Die vloeistof word gedroog en vorm dan 'n rooi-bruin klonte. Mirre was meer waardevol as goud in die Bybelse tyd. Dit is gebruik met begrafnisse en om 'n liggaam te balsem met die olie. En dit is ook gebruik as 'n antiseptiese middel vir sere. Goud, wierook en mirre, God, koning en mens. Die wyse manne was heidene. God het manne uit die ooste gebruik om die boodskap van die Messias aan die wêreld te bring. Koning Ester het 'n 6 maande lank mirreolie skoonheidsbehandeling ontvang voordat sy gekroon is. Aan die kruis wou hulle Jesus 'n mengsel van wyn en mirre gee, maar hy wou dit nie drink nie. Markus 15 vers 23 en 24. Sy doodskleed en sy liggaam is met 'n mengsel van alwyn en mirre behandel. Johannes 19 vers 39 tot 40. 'n Mengsel van ongeveer 50 liter mirre en alwyn is geneem en in linnedoeke saam met die speserye toegevou, soos dit die gebruik van die Jode was om iemand vir 'n begrafnis voor te berei. Ons lees 3 keer van mirre in die evangelies, by Jesus se geboorte, sy kruisiging en sy graf. Winter kom altyd voor die somer. Om die reuk van mirre te kry, moet die plant gebreek word sodat dit 'n geurende reuk kan afgee. In ons lewens gaan dit ook so. Die lewe gooi ons rond, daar is hartseer, swaar kry en verliese. Tog gebruik God hierdie seer om die geur in ons lewens los te kry. Dit is net God wat iets moois uit iets lelik kan skep. Ons kan nie vernuwe as ons nie gekraak is nie. God werk van binne af buite toe. Voordat ons nie stikkend is nie, kan ons nie die reuk vrystel nie. Die beste geure van ons karakter kom dikwels eers na vore wanneer ons self deur beproewing, pyn of verliese gaan. Mirre beteken bitter. God gebruik bittertye in ons lewens om ons te suiwer en te genees. 2 Korintiërs 2 vers 14 tot 15. Deur ons versprei hy die aangename geur van sy kennis op elke plek. Ons is die welriekende geur wat deur Christus vir God opstyg onder die wat verlos word, sowel as die wat verlore gaan. Ons moet wees soos mirre wat 'n aangename reuk vrystel wanneer dit gebreek word, 'n geur wat God behaag, 'n lewe van aanbidding en heiligheid. Amen.